is moedeloos honger. Elke keer as hy by 'n dooie dier kom, het Aasvoël lank al die lekkerste vleis afgeëet, sodat net die kaal bene vir hom oorbly. "Hoi, Aasvoël," kla Wolf. "Kan jy dan nie vir my sê hoe jy so gou weet dat daar iets te ete is nie?" "Dis maklik," antwoord Aasvoël. "Ek vlieg hoog in die lug en kyk ver oor die aarde uit. Jy kan net tot by die bosse voor jou neus sien." "Nou leer my dan ook vlieg," soebat Wolf. "Goed," sê Aasvoël. Kom klim op my rug. Dan kyk jy mooi wat ek doen." Aasvoël sprei sy kragtige vlerke en Wolf moet net vasklou. "Sien jy, Wolf?" roep Aasvoël toe hulle hoog oor 'n lap doringbosse sweef. "Dis maklik. Spring nou af en klap met jou bene soos ek met my vlerke." Wolf tuit deur die lug. Maar o genade, hoe hy ook al skop en spartel, hy val soos 'n klip reg in die doringbosse. "Eina!" jank Wolf terwyl hy tussen die krouende takke uitsukkel. "Laat dit vir jou 'n les wees," roep Aasvoël van bo af. "'n Dier is gemaak om te loop en 'n voël om te vlieg. En as diere probeer vlieg, kom daar moeilikheid." Die einde.